Heilig, heilig, heilig is die Heere van die leerskare. Die hele aarde is van sy heerlikheid vol. Geliefdes, genade vir julle en vrede van God onse Vader en die Heere Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Heere deur saam te sing uit Gesang 11 vers 1 en 2. Gesang 11 vers 1 en 2. Ons gaan nou luister na die wet van die Heere en wel uit enkele gedeeltes uit die Ou Testament vanoggend. Die gedeelte wat ons gaan saam lees, twee gedeeltes, is in Deuteronomium hoofstuk 5 vers 4 en 5. Hoor Israel, die Heere, onse God, is sy enige Heere. Daarom moet jy die Heere jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag. Levitikus 19 vers 13. Jy mag jou naaste nie verdruk of beroof nie. Die dagloner se loon mag by jou nie tot die môre toe bly nie. Jy mag 'n dowe nie vloek nie en voor die blinde geen struikelblok lê nie. Maar jy moet jou God vrees. Ek is die Heere. Julle mag geen onreg doen in die gereg nie. Jy mag vir die geringe nie partydig wees nie en die aansienlike nie voortrek nie. Met geregtigheid moet jy oor jou naaste oordeel. Jy mag nie as 'n kwaadspreker onder jou volksgenote rondloop nie. Jy mag nie teen die lewe van jou naaste optree nie. Ek is die Heere. Jy mag jou broer in jou hart nie haat nie. Jy moet jou naaste vrymoedig berispe, sodat jy om sy ontwil geen sonde op jou laai nie. Jy mag nie wraakgierig of haatdraand teenoor die kinders van jou volk wees nie, maar jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Ek is die Heere. Kom ons sing as lied van verootmoediging. Psalm 130, die tweede vers.
met 'n ware berou en 'n opregte geloof hulle toevlug neem tot hulle enigste verlosser, Jesus Christus, verkondig die woord, die vergifnis van sonde. Maar aan elkeen wat in die sonde volhard en die genade verwerp, verkondig die woord van God dat die toorn en die straf van die Here op hom sal bly, solank hy in die sonde bly lewe. Johannes 1 vers 12 sê, maar aan almal wat hom aanvaar het, hulle wat in sy naam glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. As mense wat dit glo, kom ons bely ons geloof in ons harte saam in die woorde van die 12 artikels. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons bely ons geloof en sing ons toewydingslied, Gesang 82 vers 1, 2 en 3. Ewige God, Vader, Seun en Heilige Gees, ons aanbid U. Ons loof U wat redding vir ons gegee het
deur Jesus Christus. Vir Immanuel, God met ons. Dankie dat ons weet Jesus Christus het gekom, dat ons ook binnenkom Kersfees kan herdenk, en dat ons nie hoef vas te kyk in dae en datums en allerlei gerugte nie, maar dat ons maar net eenvoudig soos kinders die geboortedag van Jesus kan herdenk. Ons bid dat u in u genade ook met hierdie gemeente sal wees. Wees met elkeen van hulle wat op ons gebedslys is, wat geopereer is, wat ja, in die hospitaal was, wat herstel. Dankie dat ons kan bid vir elke persoon in hierdie gemeente, ook hulle wat met vakansie is, dat u hulle sal seën en vir die planttyd wat voorlê, dat u dit ook sal seën. Ons bid vir ons nuwe belydende lidmate wat belydenis aflê hierdie Sondag wat kom, dat ook hulle getrou sal wees aan dit wat hulle beloof, en dat u met ons sal wees, elkeen wat al belydenis afgelê het, dat ons werklik hierdie belydenis sal lewe, dat ons werklik mense van geloof sal wees. Ons bid dat u hierdie gemeente sal seën, materieel, maar vooral geestelik. Kom dan in, wees met die verkondiging van u woord wêreldwyd vandag. Spreek, Here, want u kinders luister. Amen. Ons lees uit die woord van die Here, Jesaja hoofstuk 7, Jesaja hoofstuk 7, van die eerste vers af. Jesaja 7, vers 1. En in die dae van Agas, die seun van Jotam, die seun van Usia, die koning van Juda, het Resen die koning van Aram, met Peka die seun van Remalia, die koning van Israel, opgetrek na Jerusalem, om daarteen oorlog te voer. Maar hy kon nie daarteen veg nie. Toe hulle aan die huis van David brug stuur met die woorde, die Arameërs het op Efraim toegesak, het sy hart en die hart van sy volk gebewe, soos die bome van die bos bewe voor die wind. En die Here het vir Jesaja gesê, gaan tog uit, Agas tegemoet, jy en jou seun Shear-Jashub, aan die einde van die watervoer van die boonste dam, by die groot pad van die Blykveld, en sê vir hom, neem jou in ag en wees gerus, wees nie bevrees, en laat jou hart nie week word oor hierdie twee rokende stukke brandhout nie, weens die gloeiende toren van Resen en die Arameërs en van die seun van Remalia, omdat Aram onheil teen jou besluit het. Efraim en die seun van Remalia deur te sê, laat ons optrek teen Juda en dit skrik aanjaag en dit vir ons verower en die seun van Tobiel daaroor koning maak. So sê die Here, Here, dit sal nie tot stand kom nie, en dit sal nie gebeur nie. Want Damascus is die hoof van Aram, en Resen die hoof van Damascus, en binnen 65 jaar sal Efraim verbreek word, so dat dit geen volk meer is nie. En Samaria is die hoof van Efraim, en die seun van Remalia, die hoof van Samaria, as julle nie glo nie, voorwaar, dan sal julle nie bevestig word nie. En die Here het verder met Agas gespreek en gesê, eis vir jou 'n teken van die Here jou God, sak af na die doderyk, of klim hoog op boontoe. Maar Agas het geantwoord, ek sal nie eis nie,
en die Here nie versoek nie. Toe sê hy, luister tog, o huis van Dawid, is dit vir julle nie genoeg om mense te vermoei, dat julle my God ook vermoei nie? Daarom sal die Here self aan julle 'n teken gee. Kyk, die maagd sal swanger word en 'n seun baar en hom Immanuel noem. Dikmelk en honing sal hy eet as hy weet om te verwerp wat kwaad is en om te kies wat goed is. Want voordat die seentjie weet om te verwerp wat kwaad is en te kies wat goed is, sal die land vir wie se twee konings jy bang is, verlate wees. Ons lees net sover. Broer, suster, seendogter, is jy bang? Is jy bekommerd? Was jy al so bang dat het vir jou voel of die op jou hart hier in jou keel klop of sommer in jou ore? Jy is baie, baie bang. Hier word dit beskryf dat die koning die volk so bang was, dat hulle harte, soos die bome in die wind gebewe, hulle was baie bang. Jesaja kom na die koning en sê vir hom, moenie bang wees nie, God kan jou help. 'N mens sou reken, dat koning Agas van beter moes weet, want hier word gepraat van die nageslag van Dawid. Hy was 'n koning volgens die belofte van God aan Dawid. Hierdie koning moes geweet het om op die Here te vertrou. Die bedreiging was eg, maar hierdie twee aanvallende konings, wat met hulle gloeiende woede daar aankom, wat vurig is oor hulle oorwinning, word deur die Here beskryf, so spottenderwys, as twee rokende stompe uit die vuur. Met ander woorde, hulle maak onplezierigheid, maar hulle is nie veel werd nie. Die Here kan help. Hierdie twee konings se woede en se haat en se vurigheid sal tot niks kom nie. Daarom in die eerste plek, as jy bang is, draai na die Here vir hulp. Koning Agas en sy volk was baie bang vir hierdie aanvallers. Natuurlik was dit 'n oormag wat hulle aangeval het. Natuurlik was dit twee konings. En is interessant hoe dit beskryf word, dat die koning van Aram tot by Jerusalem kom, of tot by Ephraim kom, en dit dan nie kon aanval nie. Dit lyk asof hulle twee toe saamgespan het, en daar 'n ooreenkoms aangegaan het, om Agas en die paar mensies in Jerusalem, die klein volke Juda, aan te val. Jesaja word na koning Agas toegestuur, om hom te bemoedig, maar hy word in vers 9 gewaarsku. As julle nie glo nie, voorwaar, dan sal julle nie bevestig word. Ek en jy, wat moet glo, moet ook weet, waarom ons hulp te kry, moet ook vertrou op die Here, om te help in nood. Volgens vers 10 kan koning Agas selfs vir hom 'n teken kies, en hy word baie keuse gegee, watter keuse om te maak, watter teken om uit te dink, om te kies, om te wys die Here sal voorsien. En dit is interessant dat in die Ou Testament op verskillende plekke die Here sekere tekens vir mense gee om hulle geloof te versterk. Die Here wat hulle in ag geneem het. Maar as ons in die Nuwe Testament kom, dan sien ons dat die Here Jesus in die Nuwe Testament vir die mense sê,
Julle wil 'n teken hê. Julle gaan net een teken kry. En dit is dat die teken van Jona sal waar word. Soos Jona 3 dae in die vis was, so sal Jesus 3 dae in die graf wees en dan opstaan. As Agas dan ewe vroom sê, nee, hy wil nie 'n teken hê nie, dan klink dit asof hy baie gelowig is. Maar aan die reaksie van die Here en die profeet, lyk dit asof hierdie nie geloof was nie. Maar jy se keuse, hy klaar besluit, hy vertrou nie op die Here alleen nie. Die teenoorgestelde. En dan sê die Here, maar nou sal ek vir jou 'n teken gee. En hy gee die Immanuel teken. Die maagd sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring. En hy sal Immanuel genoem word. God met ons. Nou word daar bespiegel dat daar in die tyd van Agas self 'n jong meisie was, miskien 'n byvrou wat hy nog nie wou trou, wat dan swanger sou word en 'n seun baar, en dat dit die teken sou wees dat hierdie koningstok nie sou gaan wat teen hom optrek. En dat hierdie babietjie se naam Immanuel sou wees, wat beteken God met ons. Maar hierdie gebeurtenis het ook baie meer verrykende gevolge. Want hierdie Immanuel teken trek deur na die Nuwe Testament toe. Die latere waarword, die eintlike waarword van hierdie profesie was die koms van die Messias, Jesus Christus, wat sou kom om God met ons te wees. Wat 'n wonderlike versekering is dit nie, vir gelowiges, nie net vir koning Agas en sy volk nie, maar vir gelowiges van alle tye. Ons is so bevoorreg om hierdie teken te kon waar word sien, om te kan weet dat dit waar geword. Jesus Christus het gekom. Jesus Christus het mens geword, God met ons. En dan weet ons ook dat die teken van Jona wat daarmee saamgaan waar geword het, hy het vir ons sondes gelei en betaal, gesterf, is begrawe en op die derde dag het hy opgestaan. En hy leef nou in die hemel. Maar na Pinksterdag is sy gees met ons. Dis hoekom die Here sê, julle het eintlik nie tekens nodig nie. My gees oortuig julle uit my woord van die waarheid van my teenwoordigheid. Die Here word vir koning Agas so 'n bietjie moeg as hy in vers 13 vir hom sê, wil jy die Here nou vertrou of nie? Dis waarop het neerkom. As die Here dan sê, is dit nie genoeg om mense te vermoei nie, dat jy my God ook vermoei nie? Maak jy die Here moeg met ongeloof, met twyfel, met besluiteloosheid? Ook ons word vandag dikwels aangeval. Daar is mense en sake van buite. Ons moet in geloof kies om op die Here alleen te vertrou as dinge moeilik raak. Ook ons moet nie benoud raak nie. Ook ons moet nie in ongeloof benoude spronge maak en sommer net dinge doen omdat ons benoud is nie. Ons mag nie in ongeloof optree nie. Ek en jy as gelowiges moet kies om op die Here alleen te vertrou, om aan hom vas te hou, om op hom te vertrou. Ons mag nie in ongeloof ons God eintlik verloon deur hom nie te vertrou nie. Die plantseisoen lê voor. 'N Groot dag wat met wysheid benader moet word. Die matriekeksamen lê voor. Ja, universiteitseksamens, skooleksamens, die toetse van die lewe is met ons. As jy bang is, draai na die Here vir hulp. In die tweede plek, die Here gee 'n teken om ons geloof te versterk. Ons het reeds gesien dat die Here dan in vers 14
die Immanuel teken vir koning Agas gee. Hierdie seentjie wat God met ons genoem is. Hierdie seentjie was die bewys van wat ons in vers 16 sien. Die volk sou swaar kry, maar hierdie aanvallers van hulle, hierdie twee magtige konings wat teen hulle wil optrek en hulle wil vernietig, hierdie twee konings sal binne 'n leeftyd glad nie meer bestaan nie. Heeltemal tot niet wees. Want die Here is in beheer. Ook die magte wat ons rondom ons raak sien, wat ons broek laat bewe, wat ons harte laat bewe, moet ons nie voor vrees nie, maar op die Here alleen vertrou. Die Here wat sy beloftes hou, ons wat die voorreg het om na Christus te leef, om te kan sien hoe dit waar geword het. Ons wat die Heilige Gees in ons het, om te kan beleef die Gees is in ons en met ons. God met ons. Hierdie teken is dus ook om my en jou geloof te versterk. In die derde plek, aanvaar die teken en gaan leef in geloof. Agas wou nie glo nie. Hy wou nie die teken hê nie. Maar hy het dit gekry. En ons het ook vandag die versekering dat God met ons is. Ek en jy wat na Christus, wat na Pinksterdag leef, het die versekering dat ons God met ons het. Wat 'n wonderlike voorreg het ons nie. Glo jy dat Jesus die Verlosser is? Glo jy dat hy God met ons geword het? Glo jy dat die Heilige Gees ook binne in jou woon? Aanvaar dit in geloof en neem hierdie sekerheid van jou geloof dan om mee vir die Here te gaan leef. God is met ons. Skiep moed en gaan lewe voluit in geloof. Ons moet die Immanuel teken ook maar in geloof aanvaar en uit geloof en in vrede gaan leef. En nou weet ons, die dag waarin ons leef, die tyd waarin ons leef, is bose tye, dit lyk asof die duivel los is. Maar dan verseker Openbaring ons, dat die kinders van die Here bewaar sal word, ook in die eindtyd. Ook as magte en mense wat teen die Here is, die kerk en die geloof aanval, kan ons staande bly, deur te bly glo. Kan ons vashou aan die Here binne in ons krisisse. Die duivel kan net so ver gaan. Kom ek en jy soek ons beskerming by die Here. In hierdie week wat kom, berei ons voor vir die nagmaal. Is dit baie gepas dat ons dan ook onthou God is met ons, dat ons met hom sal wandel, sal lewe. Kersfees kom ook en waar die bose baie vurig ontken dat Jesus Christus gekom het en dan ontken dat hy opgestaan het en dan ontken dat hy regeer en leef. Wat wil ontken dat hy binne in ons en by ons lewe? Moet ons ook vashou in die geloof van die Here. Broers en susters, die bose probeer nou met allerlei stories en met allerlei teensprake van Kersfees om 'n Kersfees vir ons te bederf. Ja, dis dan nou nie die presiese dag en datum dalk nie. Of ja, dis nou nie, dit was nou hierdie en daardie afgodse verjaarsdag. En daar's allerlei sulke gerugte en verhaaltjies wat ontstaan. Dis nie belangrik nie. Wat belangrik is, Jesus het gekom. God is met ons. Ek en jy kan vier dat die Seun van God gebore is. Ons kan dit herdenk. Sing van blye engele kore. Sing van herders by die skape. Bly wees. Die aanslag is daar op ons geloof
en op ons geloof sekerhede. Die aanslag is daar is oorweldigende goed wat teen ons kom as ons kyk wat in die wêreld aangaan. Kyk wat in Israel aangaan. Kyk hoe dat die Christene en die Christelike kerk en die waarheid aangeval word. Dan kan ek en jy maar net in geloof aan God vashou wat by ons is. God met ons, Emmanuel. Kom ons vat saam, broer, suster, seun, dogter, nagmaalganger. Die bedreiging is groot, maar moenie bang wees nie. God kan help. En as jou geloof wil wankel, wil struikel, hou vas. Hou vas aan die Emmanuel teken. God is met ons. Gaan leef dit in geloof. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons aan U kan vashou. Aan die Heilige Gees wat in ons bly, aan Jesus Christus wat gekom het, om vir ons te kom sterf aan die kruis, om ons die ewige lewe te gee. Dankie daarvoor. Ons dank en loof en prys en aanbid U. En ons vra, Here, dat U dan ook met ons sal wees, ook in hierdie week, waarin ons ons voorberei vir die nagmaal. In hierdie tyd waarin ons leef, in aanloop na Kersfees toe, dat ons werklik sal leef as mense wat weet, dat God met ons is. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Het nou geleentheid om die Here te dien met die offergawes. Ons slotsang is vanoggend gesang 84 verse 1, 2 en 3 en 11. Bekende gesang 84. Kom ons sing dit uit ons harte uit saam. Thank you.
Seun, die onsse Vader, ontvang dan nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.